Good morning, Bread of Life. I believe you guys arrived safely in South Africa, in Cape Town. It's Frederick Klaas. As you guys have seen, the points, the marks that I have just done, that I just marked there, this happened not Sunday afternoon when I came home from the Kerk af to see that I spots what I also said. Egwiti, soos die profetes gebed het, miskien kan wees vir die witchcraft, ek weet nie dat anders nie, kan wees dat die witchcraft miskien uitgehardloop het vanaf die, uit die jaars uit, of hy het miskien die plek gesoek om uit te gaan, die hek gesoek om uit te gaan, maar dit is dit langs aan die hek waar het gebeur het. Ek het twee bokkekies in die jaars, maar ek het gekyk of die bokkekies miskien seer gekry het, maar dit is glad die een van hulle wat seer gekry het, die hulle is normaal. So, Apostel is een kombie wat daar staan, hy het mee gekom keier gister toe, is die tyd wat ons gesien het. Toe het ons een bykie onderzoek, maar ek het niks pote of merke gesien op die grond, waar of hoe die ding gekom hardloop het, maar dit is wat ek ondervind. En op die ander sien ek, op die staaldraad self, hy het, gebreek. En die draad, soos ek daar gemerk het, is die draad gebuig, hy is redelijk as tam gekry, die paal het ook bietjie geskuif, die groot paal ook op die ander kant, daar waar die hekkie staan, na die winkeltjie, is nie lekker nie, so ek sal het vir profete sê, dankie vir die komkeier, en jylle almal, dankie vir jylle liefde, wat jylle vir ons kom gee het, en ek hoop toch, ons sal weer mekaar ontmoet. I believe we will meet again. So, soos ek gesê het, ek hoop julle het dit toch veilig gemaak, veilig aan ek het uitgekom, en ek is dankbaar vir julle sy gebede, wat ons in die crusade wat ons gehad het. Dankie, dankie, allemaal wat met profetes gekom het. En dankie vir...